Ek weet julle almal gaan my naam sê, so ek sal julle help om my eie naam op te sê. Ek is so jammer, Wilriska. Dis okay. Wilriska. Jammer. Wilriska. As ek iemand anders se naam sou gesê het, sou gesê het Jeremy. Dit is my persoonlike gut feeling that I'm struggling to bond with you, basically. Jeremy is te. Hy's net te veel in almal se sake. Dit gaan my nie welkom laat voel nie. Inteendeel, dit is soos 200 red flags en I'm stepping away. Dit is so 'n onregverdige vraag. Maar as ek 'n ander naam anders as Wilriska se naam moet kies, sou ek die sterkste speler huis toe gestuur het op die stadium. En dit sou Llewellyn gewees het. Ek het altyd gedink dat Melissa my bek het. Ek vermoed sy sê dat sy my naam sal opskryf. Het ek gevoel, okay, ek was bietjie verkeerd. Ja, op hierdie stadium, as ek moet kies, die sterkste speler. Llewellyn. Wat in my gedagte opkom is nou dat as ek nie pas in hierdie prentjie nie, sal ek my naam ook opsit om huis toe te gaan vandag.